graad 5 en welkom bij week 5 se aardrijkskunde les. Ek het goed gedink om een stemopname bij elke skyfie te sit om die werk net vir julle wat ons hierdie week gaan behandel te verduidelik. Ons begin vandaag met eenheid 4, fysische kenmerke en menselijke activiteiten. Nou hierdie kwartaal weet ons dat ons hoofmodule is die fysische kenmerke van Suid-Afrika. Ons het nou al die 3 eenhede geleer van die fysische kenmerke van Suid-Afrika. En vandag begin ons met die inskakeling van menselijke activiteiten bij die fysische kenmerke. Die sleutelvraag wat ons gaan behandel is, hoe verander mense se activiteiten die natuurlijke omgeving? Ek wil hê voor julle aangaan naar die volgende skyf, jy moet een bykie dink. Hoe doen alles wat ons elke dag doen, al ons activiteiten, wat er impact het dit op die natuurlijke omgeving? Daar is baie verskillende soorte fysische kenmerke, soos riviere, berge en baie. Hierdie kenmerke kan een invloed hê op waar mense kies om te woon en wat hulle daar doen. Menselike aktiwiteite behels die verkryging van kos deur boerdery en visvang, werk vir geld, die bou van nedersettings, die bou van vervoerstrukture soos hawens, spoorweë en paaie, en die voorsiening in daaglikse behoeftes soos water en skuiling. Mense het water nodig om te oorleef. Daarom woon hulle gewoonlik naby riviere of gebiede waar daar genoeg reënval is. Mense het kos nodig. Daarom woon hulle dikwels waar daar vrugbare, goeie grond en water vir boerdery is. Of hulle gaan woon naby die kus waar hulle kan visvang. Mense maak dinge uit grondstowwe, soos minerale. Daarom woon hulle daar waar hulle dit uit die grond kan myn. Mense gebruik energie. Daarom bou hulle dorpe in gebiede waar daar olie, steenkool of gas is. Mense vind het makliker om op platte gebiede as in steilbergagtige areas te woon. Mense het ook die behoefte om tussen plekke te kan beweeg. Daarom woon hulle op plekke waar daar veilige kuslyne is en waar bote in hawens kan lê. Baie is byvoorbeeld meer beskut teen die weer en stormagtige see. Kom ons kyk na hierdie prentjie en die 8 verskillende areas daarop. Of dit 'n geskikte plek sal wees om 'n nedersetting daar te bou. 1. Moeras. Nee, sal nie fondasie vir geboue verskaf nie. 2. Vrugbare vlakte. Ja, sal voedsel verskaf vanweë hun boerdery bedrywighede. 3. Rivier. Ja, sal water voorsien. 4. Berge. Nee, sal baie moeilik wees om teen steiltes te bou. 5. Heuwels. Nee, dieselfde probleem as by berge, maar kan geskik wees indien daar matige hellings is en dit naby hulpbronne is. 6. Minerale. Ja, sal grondstowwe voorsien vir die vervaardiging van dinge. 7. Olie sal energie voorsien. Laaste maar nie die minste nie, 8. Baai, ja, sal skuiling bied teen gure weer.